Ons fokus vanoggend op omkopery in Suid-Afrika. Ons verwelkom nou vir professor Dioner Sou van die Etiek Instituut van Suid-Afrika hier by ons in die ateljee. Goeiemôre prof en hartlik welkom. Goeiemôre, lekker om u te wees. Nou goed, hoe het dit gebeur dat jy by die Etiek Instituut werksaam is? My belangstelling in eh uh, etiese organisasies het begin toe ek nog voltyds in die akademie was, so dit het maar begin by navorsing en later kursusse en onderrig. Macon het al oor meer betrokke begin raak by organisasies, beide in die private en die publiek, publieke sektor. Mm. En so 6 jaar gelede het ek die skuiw gemaak van die Akademia af na die Etiek Instituut en by die Etiek Instituut werk ons met organisasies help hulle om etiek te bestuur, etiese kulture te bou en ook om mense op te lei wat etiek kan bestuur in mm. organisasies. Wat is julle definisie van omkopery? 'n uh, Omkopery is as jy vir iemand iets van waarde gee sodat hulle hulle, hulle mag misbruik wat aan hulle toegekend is. Hmm. So tipies, well, as jy nou kyk na 'n verkeersbeampte. Ehm um, wat veronderstel is om die wet toe te pas en in plaas daarvan om die wet toe te pas as jy 'n oortreding begaan het, uh, gee jy vir die persoon omkoopgeld. Dit kan ook in die vorm wees van 'n geskenk. Dit kan rank wees, dit kan 'n motor wees, dit kan enigiets wees. Uh en dan gebruik daai persoon sy posisie en sy mag nie om sy taak waarvoor hy aangestel is uit te voer nie, maar om iets onwettigs te doen. Jy het ook onlangs die resultate van julle derde jaarlikse peiling oor omkoopry in Suid-Afrika uitgereik. Hoekom is dit belangrik om hierdie tipe inligting op 'n jaarlikse basis bekend te stel? Ek dink dit is baie belangrik uh dat 'n mens patrone moet kan raak sien. Mm. Dat jy moet weet waar gebeur dit, want daar's 'n klomp eë uh, wanopvattings oor hoeveel mense uh, is betrokke by omkopery en waarvoor word omkoopgeld betaal. En ek dink wat mense begin sien met sulke soort opnames is dat jy ehm uh, sekere patrone sien, jy kan sien waar gebeur dit. Ehm uh, byvoorbeeld in 'n organisasie uh, kan jy begin agterkom waar is dit in my aankope afdeling of is dit dalk in my menslike hulpbron bestuur afdeling waar die groot probleem lê. Ehm mm uh, met ander woorde dit gee mense greep wat gebeur daar en dan is dit so dat owerheidsinstansies wat iets wil doen daar rondom is dan in 'n posisie om te sê goed ons weet dit is waar dit gebeur en daarom kan ons sekere ingrepe maak op daai areas. Mm -hmm. As mens nou kyk na hier is dit jou menslike hulpbronne afdeling wat uh, daarbye betrokke is want dit voel vir my met as mens kyk wat met korporatiewe goed gebeur veral om um, of sommer nou funny koop dit as regtig by Steinof. Ehm is dit voef maar om met 'n af etiek afdeling wies om dit goed op te hou. Ja. Nee en, en dis inderdaad wat daar nie gebeur is. As ons mm. kyk na ons groot lydende maatskappye, dan het almal ehm um, ten minste etiek beampte, maar die meeste van hulle het 'n etiek kantoor mm. waar mense opgelei word en om seker te maak dat die waardes en dit wat belangrik is vir die organisasie dat dit op die ou end en uh, voor word mm. deur die mense wat daar werk. Ehm um, jy, jy sien in die verlede was die benadering om maar die groot stok te gebruik en te sê luister, as jy iets verkeerd doen, gaan ons jou uitvang en ons gaan jou straf. Ehm mm. uh, maar dit begin baie duidelik word dat daai benadering redelik kontraproduktief is. Mm. Want ouens doen net die regte ding solank iemand hulle dop hou. Mm. Die oomblik as daar nie iemand is wat hulle dop hou nie, mm. dan gaan hulle terug na hulle ou wees toe. En daai opsig is dit baie belangrik dat jy ook moet werk met die waardes van mense wan toe beouend wil jy die etiek binnekant mense hê hmm. en nie elders in 'n kantoor jy wil hê dit moet eintlik beheer word hê met 'n natuurlike ding wees ehm ja. um, eintlik by die mens siel ja? Ja, ja. ja en is interessant ons sien ook in hierdie opname dat dit inderdaad die grootste verweer is teen omkoopery hmm. dit is nie die vrees vir die wet of die vrees dat ek uitgevang gaan word wat mense weerhou daarvan om omkoopgeld te betaal nie hmm. maar hulle oortuigings hulle waardes hmm. Ag het verreg vir Prof Nelda van die handel, breek. Ek moet net sê as Prof Dion ooit sou inskryf vir boerseke vrou, gaan Prof Raai stem die meeste briewe kry. Ja, nee, definitief. Dis seker. <laughs> ons het voorbeeld vanoggend se gesprek oor omkoopery in Suid-Afrika en ons verwelkom weereens die hoofuitvoerende beampte van die Etiek Instituut van Suid-Afrika, Professor Dion Rousseau by ons in die ateljee. Prof, hoe werk die peilingproses? Ons noem hierdie opname die South African Citizens Bribery Survey. Met ander woorde, dit is word onderskei van ander opnames dat ons juis nie met politici of besigheidsleiers gespreek nie, maar met die gewone man en vroue in die straat. En ons het kragte saamgesnoer met uh die Masmaat groep. Ehm um, en 'n span veldwerkers uitgestuur oor naweke na van die winkels uh binne die Masmaat groep. Tipies ehm um, Game, macro, die on game makro daai soort van van winkels en ons het dit gedoen in vyf provinsies ehm um, baie kan 5000 mense betrek en ons span veldwerkers het met tablette buitekant die winkels gestaan en soos die mense uitkom vir hulle 'n paar vrae gevra raak in 'n onkoopry en dan daai data ehm um, bymekaar gemaak op die tablette so dit was ehm um, dan baie maklik om die data te kon verwerk. Ehm, mm. um, maar dit was 'n dis 'n redelike groot opname, ehm um, soos ek sê net minder as 5000 mense. Ehm um, in in redelik goed verteenwoordigend mm. van die Suid-Afrikaanse bevolking in terme van ras, en geslag en geografiese verspreiding, maar ook in terme van inkomste verspreiding. En dis 'n baie belangrike punt wat ek hoop ons bietjie later oor kan praat. En as ons byvoorbeeld kyk na van die resultate met betrekking tot die samestelling van die groep mense, Ehm um, wel eens kyk na na die na die resultate dan uh, in die eerste plek weer soos ongelukkig die die afgelope 2 jare ook het dit gegaan oor verkeersoortreding. En bykans ja. 40% van alle omkoopgeld hmm. gaan vir ver, uh, verkeersoortredings en dan bykans 20% gaan vir uh, die verkryging van 'n bestuurderslisensie. Nou as jy hmm. daai twee bymekaar sit, sit jy met amper 60% van omkopery wat verkeersverwant is en dan wonder ons nog hoekom ehm um, is daar soveel dote op hospitaal mm, mm. en daar's duidelike verband tussen korrupsie en wat en die slagtings op hospitaal. Die derde grootste ene hier rondom 15% was ehm um, ome werk te kry. Mm, mm. Nou mense dink altyd dat die grootste gevaar ligte in 'n in 'n organisasie is die aankoopafdeling, maar dit lyk asof die die menslike hulpbron afdeling alumeere groter gevaarsone word. En dan in die vierde plek het dit gegaan om 'n publieke diens te kry, soos byvoorbeeld die sosiale toelaag, toegang tot 'n hospitaal, toegang tot 'n skool. En in die vyfde plek het dit gegaan oor eh uh, omkopery aan polisielede ten einde kriminelle klagte te laat verdwyn. En dit kan mens nou alles baie mooi sien op hierdie grafiese eh uh somsstelling wat ons basies ook ontvang het met betrekking tot hierdie hoofvrede stadhou van onkoopgeld in Suid-Afrika. Ja, ons probeer dit so eenvoudig as moontlik maak dat 'n mens met die, met een oog op slag kan sien wat die patroon en die tendense is want blaas ja. mense sit met vreeslik baie statistieke wat in mekaar geryg is dan raak dit verwarrend. Mm. Dis interessant, ek was ek het nou net gegaan vir vir so jaar terug vir 'n paspoort. Jy weet en dit's van dis van die die karwag het dadelik vir my gesê Wanneer jy in die paspoort en hy sê my nie hy sê gou vir my reël vir die ry. En ek tog, weh dis nou vriendelik en toe gaan hy vir R100. Toe sê ek vir hom, "Wat moet jy met die ry?" Hy ja. sê nee, maar dan kan jy dan skiep jy die ry, dan gaan jy dadelik in. Ja. En dan gaan jy sommer dadelik toe bank ja. toe. So nou nou al deel jy die R100. So die karwag maak R30, die die ou by die, die deur laat jou die ry skiep hmm. en dan die volgende ou gaan jy sommer dadelik toe bank toe. So dis twee rye, maar Doo en ek het maar ek het alvoe van gesien nie moet ek 'n goeie mens het maar ek het nou gesê, nie, ek is, maar ek net gesien maar wat van die ander mense in die ry vir my was dit mm. maar dis op so dis begin so klein tot groot ja en en daar daar soort van 'n subkontraktering wat plaasvind mm, ons ja. byvoorbeeld nou nie as deel van hierdie opname nie maar na die 2016 opname toe saam met die Gautengse verkeersdepartement gaan werk jy is om met so baie onkoopery verband hou met met verkeersoortredings mm. en gaan kyk wat gebeur by verkeerssentrums mm. en die grootste omkoopgeld word betaal aan hierdie sogenaamde bestuursinstrekteurs wat nie staatsamptenare is nie. Ja, jy sien hulle moet nou 'n paar ander ouens ook. Soos jy nou sê R130 30 30 maar baie geld. Ek glo prof vinnig moet stop weer al. Ehm maar ons het nog 'n paar vrae en dan gaan ons bietjie na daai statistieke kyk op die skerm ook. Ons sluit af met vanoggend se gesprek oor omkoopery in Suid-Afrika met professor Dion Roussou, die hoofuitvoerende beampte van die Etiek Instituut in Suid-Afrika prof oor inflasie omkoopery en in mense van verskillende inkomste groepe. Dis 'n baie interessante uh, afdeling van ons opname geweest, want ons het mense gevra wat is hulle huishoudelike inkomste. En toe het ons hulle 'n vraag gevra, dink jy dis moontlik om deur die die elke dag se lewe te kom sonder om omkoopgeld te betaal. En wat baie interessant was, die mense in die lae inkomste groep wat 200 000 of minder per jaar as huishouding het. Om trend die helfte van hulle dit gesê dis onmoontlik. Terwyl die mense in die hoër inkomste groepe het om trend net 'n kwart van hulle gesê dis onmoontlik. Met ander woorde, dit is juist die mense wat die mees weerlose is, wat die meeste uitgebuit word, mm -hmm. want hulle is desperaat. Mm -hmm. Hulle het toegang nodig tot basiese dienste. En en dit is ehm um, soos ons altyd gaan met korrupsie is dit die arm mense wat op die ou end die swaarste getref word daardeur. Ja. En wat is van die redes dat mense nee sê om omkoopgeld te betaal? Dit was ook vir ons 'n baie verrassende uh bevinding. Want verweg die grootste rede en ek bedoel verweg is dat mense sê my persoonlike etiese of religieuse waardes maak die verskil. Dit is hoekom ek dit nie betaal nie. Om tren die helfte van alle mense het gesê dit is hoekom ek nie omkoopgeld betaal nie terwyl as dit kom by vrees uh dat ek uitgevang gaan word of dis steun die wet dit speel ook 'n rol maar 'n aansienlik kleiner rol mm. as die waardes mm. van mense. Profetseet Afrikaners hoop dat ons land sonder omkopery in die toekoms kan bestaan? Ja, ek ek ek, ek dink daar is 'n daar's 'n persepsie dat mm. almal betaal omkoopgeld. En dit is nie waar nie. Wat ons gevind het is dat een uit uit 4 uh, mense betaal wel omkoopgeld. Mm. Wat beteken 3 uit 4 75% van mense doen dit. Nie. Ehm in um, ook as jy kyk dat baie ouens sê op grond van my waardes gaan ek net nie saam speel nie. Dink ek is daar hoop, maar ek dink wat wat uh, ontstellend is is om te sien as ons dit met die vorige 2 jaar vergelyk, is daar nou meer mense wat hmm. omkoopgeld betaal in vergelike met die voor, voorafgaande 2 jare. Ja. Hmm. Watter deel van hierdie uitslae het prof heeltemal verstom? Ons het vir jaar vir die eerste keer 'n politieke dimensie bygesit en daar 'n baie ehm um, insiggewende maar ook 'n baie belangrike bevinding gekry. Ons het vir mense gevra as die politieke party wat jy normaalweg sou ondersteun, gesien sou word as betrokke te wees by omkopery, sal jy van party verander in die volgende verkiesing en 7 uit 10 mense het gesê ek sal. Sure. Mm. Nou eh uh, dit hoop ek laat politici bietjie reg opsit. Ja. Ehm mm. yeah. um, en dit mag 'n baie groot uh, uitslag hê. Mm. of 'n baie groot invloed het op die uitslag van komende verkiesings. Mm. En as mens praat van jou arm gemeenskappe of ons weet as mens net na media kyk, mm. dan dan doen die EFF of jy van hulle hou of nie, doen mm. hulle iets reg. Mm. Want ja. baie mense wat ja. ons ouens sien wat in posisies is by EFF wat omkoop we, ja. weet wat weer nog 'n skandaal weet julle ja. hetmaalema so baie gedagte probleme gehad en als maar vergelyk ja. met die ANC. Ja. Um, ek dink hulle hulle voel dit omdat hulle hmm. na gemeenskappe is. Um, net so uh, 'n vinnige ding ook interessant ek wil sommer aflei van die storie. 'n uh, Vorige kollega van my Lebo het ook vir my verduidelik. Baieker dink mense die ouens koop hulle bestuurssessies. Maar ja. hy het hom gekry. Nee, hy het gegaan by vir die skool, hy het sy lisensie gekry, maar net om sy kaartjie te kry, die fisiese lisensie hmm. moes hy 'n ouer duisend betal het. Dit ek ja. sê as jy my nie betaal jy het om klaar gekry alles is legal maar ja. ek gaan net vir jou gee ja. as jy my by my koop. Schok. Ja. Ehm um, so baie keer mense weet so dis alles al doen jy al's reg op 'n manier ja. en jy kan nie anderste die ding in die hande kry nie. So ek dink verseker ja. Ou moet my net nee sê. Ja en dit is dis maar eenvoudige geval van as jy mag het ja. kan jy dit misbruik. Ja. Ja. En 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 mense misbruik ongelukkig daai daai mag en kom ja. daarmee weg. Abseker. Absoluut. Prof het was 'n voorreg om met Prof te kon gesels so ons sê baie dankie vir professor Dion Russou. I'm